Die kruisiging, die lyding van Jesus. As jy saam met my sal oopblaai, julle Bybels, julle swaarde, ek het dit lanklaas gevra, het julle hulle hierso? Die swaarde, wys my. Haal die selfoon nou maar uit. Daar is sy. Matteus 27 vers 32. Die kruisiging van Jesus Christus. Die boodskap van môre is die lyding van Jesus. Dus ek en jy moet verstaan, die lyding van Jesus was 'n werklikheid. Die lyding van Jesus was vir my en vir jou. Die lyding van Jesus was vir elke mens wat geskape was en wat geskape is nou, wat nog in die lewe is en wat nog geskape en gebore gaan word. Amen. Vir elke mens, maak nie saak hoe goddeloos en hoe vol van Satans mag daai persoon is nie. Hy het vir ons kom sterwe. Vir iedere en elkeene van ons het hy kom sterf. Jesus Christus se lewe is gekenmerk deur sy lyding. Dis die eerste ding wat ek en jy gewoonlik onthou. Ja, ons dink aan Kersfees, maar Kersfees in die verwesterde wêrelde is geskenke en parties en drink en dronkenskap en allerhande snaakse goed. Vir my is Kersfees die Christusfees, 'n viering dat Jesus, die Seun van God, my verlosser, gebore is. God wat vlees geword het, wat homself ontledig het, wat homself leeg gemaak het van sy goddelikheid en hom minder gemaak het om as mens op die aarde te wandel. Wat homself so verneder het, laat hy die minste van die minste geword het, die koning van die konings, die skepper van die hemel en die aarde, was die minste van die minste geword, en hy het sy disippels, wat die minste van die minste was, hulle was vissersmanne, het gegaan en hy het hulle voete gewas. En hy sê vir hulle, soos wat ek gedoen het met julle, so moet julle doen met almal. En hy het gekom, en hy het die keuse gemaak in die tyd van Getsemane, om vir my en vir jou te sterwe. Dit word gekenmerk, as soos daai stuk vandag, aan Jesus Christus se lyding. Alhoewel die ergste ervarings van sy laaste dag gereserveer is, en sy lyding is beide verlossend en 'n voorbeeld vir ons as gelowiges. Dis hoekom Thomas en ook van die ander apostels wat gesterf het en wat vermoor is, wat hulle kon sê, Thomas, toe hy so opkyk, is dit Thomas? Wie was dit? Stefanus, die eerste martelaar, Stefanus, toe hy opkyk, toe sy gesig verhelder voordat hy gesterf het, want hy die glorie en die almag van God aanskou. Wow, amazing. Paulus kom ook en sê ek het die wet ook voltooi. Gerard Vermeulen, gister laaste afskeid geneem, die wet ook voltooi. Dit was Fanie ook goed. Daai mensies, maar baie ander ook. Ek het nie eens nog nie daar, wat ons kan sê, ons het die wet ook voltooi. Ons is nog besig met ons wet ook. Ons is nog besig met die lekker om die Here te dien. Ons is besig met pyn en smart. Partykeer is ons in hongersnood ten opsigte van ons geestelike lewe. Partykeer ruk ons emosies hande uit. Dit is nie meer lekker nie. Ek word kwaad, ek word geïrriteerd, ek raak in diep sak en depressie weg. Dis nie altyd die maklike goed daarin. Maar ons kan weet, ons hemelse Vader het met 'n leier met ons, want hy het deurgegaan wat ek het nie deurgaan. Want hy was mens gewees. Nou gaan net so paar stukkies vir julle uit, Matteus 27 lees, net om die agtergrond weer reg te kry. Hy sê, Jesus is toe gedwing, nadat hy by die fariseers was, is hy gedwing om sy eie kruis te neem, en hy het pak slaag gekry, en
uit mekaar uit geskeur. Hy sê en toe hulle uitgaan vers 32 kry hulle wat was reële met die naam van Simon. En hulle het hom gedwing om sy kruis te dra. En hy het gekom op 'n plek wat genoem word Golgotha. Dit beteken plek van die hoofskedel. Hy sê nadat hulle hom gekruisig het, het hulle vir hom asyn met gaal gegee. Dit is vers 34. Hy sê toe hy dit proe, toe wil hy dit nie drink nie, want die asyn met die gaal wat hulle hom gee verdoof die persoon se sinne. Met ander woorde, dit verdoof jou liggaam, die pyn in jou liggaam, jou senuweestelsel. En toe hy proe, dit is die asyn en die gaal, dit is so 'n mengsel wat hulle vir die gewoonlik vir die mense gee wat gekruisig is om die lyding en die pyn en die goed wat die binne wat 'n mens kan van jou verstand af raak van pyn. Toe Jesus geweier om dit te drink, want hy die volheid van sy liggaam se gebrokenis en sy pyn, sy smarte en sy lyding by sy volle positiewe het hy dit ervaar. Sodat ek en jy nie kan sê, maar hy was eintlik 'n bietjie verdoof gewees. En onthou nou, toe by die tyd toe Jesus aan die kruis vasgespijker was, toe daar klaar omtrent al die bloed in sy liggaam uitgevloei, daar was net 'n bietjie bloed oor. Hy het daar gehang en die bloed het vir hom afgedrup, die bloed het vir hom afgeloop, die laaste bietjie. Hy het klaar soveel pyn gehad. 'N Mens kan dit nie beskryf nie. En hy het dit gedoen vir my en vir jou. Kom ons kyk net so vinnig. Ek gaan nou verder lees daar, so ons kyk net vandag na die lyding gedurende Jesus se tydperk. Hy sê Jesus is 'n kind, dan lees ons Matteus 2 vers 13 tot 15. Hy sê toe hulle teruggegaan het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef en hy sê staan op en neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte. Hy sê bly daar totdat ek jou sê, want Herodes gaan die kindjie soek om dood te maak. Toe Josef opgestaan het, sy vrou en sy kind, die kind en sy moeder gevat en hulle weer in die nag gegaan en hulle na Egipte gegaan. En hy was daar gewees tot die dag van Herodes se dood. En toe die engel van God aan Josef verskyn en sê kan maar teruggaan, want die wat die kindjie se lewe soek, is daar nie meer nie. So van Jesus se geboorte af het hy moeilikheid gehad. Mense wou hom doodmaak. Die Satan het uit sy pad uit gegaan om hom dood te maak. En met die kruisiging het die Satan hulle gedink hy oorwin. Maar imagine nou dit. Luister hierso, in die doderyk. Toe Jesus het net ter helle neergedaal, die doderyk. Dis die hel, is nie die hel soos wat ons dit uitspreek, daar jy gaan hel toe of dis die hemel en dit is die hel nie. Ons praat oor die hel op die stadium is die doderyk. Die hel is nou nog nie oop nie, as ek dit so kan sê. Want die hel, die poel van vuur is nog nie oop. Wat die mense en die Satan en sy demone en sy engele binne in die poel van vuur gewerp kan word nie. Dink net 'n bietjie. Kyk, ek is 'n prentjie mens, want ek hou van, my verbeelding is nogal partykeer 'n bietjie rof. Imagine dit. Toe Jesus sterf en hy gaan af van die doderyk. Hy doderyk beteken daar's niks, dis donker, dit is sleg, dit is alles wat goddeloos is daar. Alles wat godloos is daar. En Jesus kom en hy gaan haal die sleutel van die doderyk. Dink dit Jesus wat lig is. Toe hy daar staan met watse enorme slag en bang kan ek maar sê, het Jesus daar in die doderyk ingegaan. Die mense wat reeds gesterf het, het dit aanskou. Wow! Kyk net hierso wat hier gebeur. Wat het hier gebeur? En hulle het onmiddellik geweet, dis hulle skepper. En ja, hulle kon kies daar. Wil hulle Jesus aanneem? Wil hulle in hom glo of nie?
dit was iets verskrikliks gewees, dat geen mens sou staan kon bly en in die lewe kon bly as hy daai enormiteit van Jesus se koms in die doderyk om dit aanskou en dit te beleef. Jesus het ook as gevolg van sy familie gelei. Hy sê hulle het in huis ingegaan en die skare het saam gekom sodat hulle selfs nie brood kon eet nie. En toe sê mense dit hoor gaan uit om hom in hande kry want hulle het gesê hy is buite sy sinne. Hulle het vir Jesus gesê, mense hulle het vir Jesus gesê hy is 'n wynsuiper. Hy het gesê hy's 'n vraat. Hulle het hom gesê hy's goddeloos. Dit wat hy doen, die krag wat hy mee wat hy goed mee doen, hulle het hom beskuldig dat hy satanies is. Maar dit wat hy doen, laat hy dit met die krag van Beelzebul, die Satan, laat hy dit weer daai krag doen. Dis hoe hy beskuldig het, die Seun van God, die mens het hom beskuldig. Toe hy gegaan het en hy daar tussen die tollenaars, die skrifgeleerders en al die mense ingegaan het, en tussen die goddelose mense ingegaan het, en saam met hulle geëet het, het die mense van die kerk, het hulle hom gekruisig, hulle het vir hom sleg gesê, hulle het hom afgejak, hulle het hom uitgejou, hulle het hom gevloek, hulle het hom geskel, hulle wil hom 'n paar keer al, wil hom doodmaak, en dan net in een oomblik is Jesus weg, en die mense kon hulle hande teen hom optel nie, want hy, dit was nog nie sy tyd gewees nie, my uur was nog nie daar nie. Hy sê hulle daar het hulle hom gekruisig het, vers 35 het hulle sy klere verdeel deur die lot, dan word hulle lontjies getrek. Hy sê, so dat vervul sou word wat in die profeet gespreek is, hulle het my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad die lot gewerk. Hy sê, hulle daar gaan sit om en hom daar bewaak. Nou sê vir my, om wat sit duister rede, as daar iemand hoog in 'n kruishout vasgespijker is met sulke lang spykers, hoe op die aarde gaan jy nog iemand nodig het om hom te bewaak? Kom nou. Daar was twee goed waarvoor hulle bang was. Die eerste ding waarvoor hulle bang was, is hulle was bang gewees, is sy vir Jesus' vriende, kom en hulle haal daar van die kruis af. Maar die ander ding waarvoor hulle bang was, is die hoofpriester het vir hulle gesê, daai man het gesê, na 3 dae gaan hy opstaan, so julle sorg dat julle hom oppas, elke oomblik pas julle hom op, maak nie saak waar hy is nie, julle pas hom op. Want net miskien gaan sy volgelinge sy liggaam kom steel en kom verwyder en dan gaan hulle sê het opgestaan. En ons weet wat was die gevolg daarvan met die opstanding, maar dit is nou Sondag se geselsie daai. Hy sê bokant sy hoof het hulle gesê dit is Jesus die koning van die Jode. Hy sê terwyl dit daar so staan, dat daar so staan het mense verbygekom en hulle het gesê, jy sê jy is die koning van die Jode, jy sê jy is die verlosser, verlos jouself daar waar jy is, sodat ons ook kan glo. En weet jy, ek en jy vandag doen presies dieselfde, wat ons sien die werk van God, en dan maak ons minds op en ons sê, die werk is nie van God. As jy sê jy is 'n Christen, as jy sê jy is 'n kind van die Here, kyk hoe maak jy. Maak jy saak hoe mooi en hoe reg het jou pad is. Mense kyk altyd net in die dinge vas wat jy gedoen het en die verkeerde dinge. Kom jy, ons wat hier sit het ons niks fout in nie. Kom nou, ons het ons niks fout in. Het ons foute? Ok, nou kan ek vir jou regheid vra. Hoe durf jy as kind van God ander mense se sleg raak sien en nie hulle goeie raak sien soos wat jy wil hê. God moet jou raak sien, net die goed in jou en nie die sleg nie. Moet jy wil hê die mens om jou moet die goed in jou raak sien en nie jou foute en jou sleg nie. Hoe durf jy as kind van die Here? Ek praat vir myself ook. Hoe durf jy? Dit doen. Ek sal jou sien. Want ek en jou se mindset en ons fokus is nie op die regte plek nie. As Roovan kom en hy maak 'n fout, dan is dit my werk. Ja, ons gaan miskien praat daaroor, ek het nou vir
Dan ook iemand gesê, weet as, ek mense kyk ons vir my gesig, dan lyk hulle ons moet hulle maak ons verklaar om my te blok. Ek nou jare dan lyk dit nie. As ek 'n storm groei en jy lyk nie die storm nie, ons kan miskien daaroor gepraat, maar so nie sê om die storm vir jou af. Ons verstaan, weet so, dit is ons nou, dis ons nou jou hare sien ons so bokkie baard het soos daai seun van my en iemand lyk dit nie. Ek ken hom ook daarom al so 30 jaar, né? Maak jy nou bietjie langer, maak jy nou 30 jaar. En ek dink hy kom aan jou sê gou ja, maar lyk jou baard nie. Hy gaan net vir ons vaal op so. Kom dis net nou vir jou afspreek. Kom, dis mos nou so. Is dit nie? Ja, as ek ons hare wil pers maak, dan doen ek dit mos. Al lyk dit soos 'n kokketiel, dis al reg vir my. Ons verstaan. So in ander woorde, as iemand iets aan my gedoen het, dan ek vergeef hom. Wat beteken vergifnis? As ek vergeef, beteken dit ek gaan nie daarin link nie. Is dit nie? Maar doen ons dit. Maar ons verwag van die Here, omdat hy 'n waarmaker is van sy woord, verwag ons as hy sê, hy gaan nie weer aan ons sondes dink nie, sal hy nie daarin dink. As hy sê, hy sal ons vergewe as ons ons sondes bely, dan sal hy ons vergewe. As hy sê, ons sondes word van ons verwyder af, so ver as die ooste van die weste af is, dan glo ons hy sal dit doen. Maar ek en jy is nie bereid om dit te doen. Maar jy verstaan. Jy verstaan nie wat die deel om my gemaakt. Jy verstaan nie wat my vrou met my gemaakt. Jy verstaan nie hoe seer het ek gekry met daai persoon. Come on. Kyk wat het Jesus deurgegaan. Kyk wat het Jesus deurgegaan. Vir my en vir jou, terwyl ek en jou gehad het. Ek en jy is nie gebore as 'n wedergebore kind van die Here. Ons is nie gebore as heilig. Ons was sondeloos, ja. Kind, babietjie, is jy sondeloos, want daar is nog nie sonde vir jou nie, want jy kan ook nie besluit om besef wat is reg en wat is verkeerd. Maar ons moet op 'n dag kom in ons lewe, of ons het op 'n dag gekom in ons lewe, wat ons 'n besluit moes geneem het om te sê, Here, hier klop jy aan my hart, ek maak my hart oop, kom red my. Wees deel van my lewe. En al die goed wat jy gedoen het voor die tyd, is vergete. Ons pluk partykeer nog die vrugte van dit. In ander woorde, die houe wat ons gekry het, ons dra nog die littekens. Ons dra nog die littekens van dit. Ons dra nog die snye en die wonde en daai goed. Vandag nog, ons is nie heilig nie. Nie allerheiligste, ons is nie die allerheiligste nie. Ons is nie heilig nie. Die Vader sê, wees heilig, want ek is heilig. Ons probeer om heilig te wees. Maar in die vlees kan ons nie ten volle net heilig wees nie. Hallo? Julle moet my sê as julle nie saamstem met wat ek sê nie. Ons is op die pad van heiligmaking. Maar ons is nie volkome en volmaak heilig. Hoekom nie? Want ons is in 'n sondige wêreld en ons is nog in die sondige vlees met begeertes en welleste en gedagtes en allerhande klomp snert. Want God die Vader het gekies om ons so te skape dat ons 'n keuse moet maak tussen die hemel en die hel, die boel van vuur. Hy het vir ons so gegee. Mense spot, mense kan vir jou spot. Ek sal nie met hom besigheid doen nie, want 14 jaar terug het hy so en so gemaak, het hy nie sy woord nagekom, so ek wil niks met hom uit te wei. Hoe weet jy dat jy nie jou woord gebreek nie? Mense, ons kan met makkie sak met wat nie. Ek kan ons iemand kruisig met woorde en so, maar ek sê nou vir jou, nee, die meeste van ons staan agter dieselfde deur en wegkruip. Want ons kyk, ek sê nie ons, dit gee vir ons die reg om te maak wat ons wil met mekaar nie. Jy's 'n wedergebore kind van God, jy nodig om Jesus se voorbeeld te volg na die beste van jou ability, na die beste van jou vermoë. Lees die Bybel en bid elke dag en jy sal groei. Hy sê verwaar nou jou Bybel en vergeet om te bid en jy sal krimp, dis in die gees. En ons doen dit, ons kyk in die sleg vas elke keer. Elke keer kyk ons in die sleg vas. Hy sê daar's twee rowers saam met hom gekruis. Ek wil nou nie eens daaroor gaan en daai storie vertel. Ons ken dit.
wat hulle gesê het, maar hoor hierso, jy weet ons is hierso vir 'n rede, ons het dit verdien, maar die ook wat hierso tussen ons al, het dit nie eers verdien, en toe sê, Here, dink tog dit aan my. En Jesus antwoord en sê, om voorbedag sal jy saam met my in die paradijs wees. Wat af voor die tydperk, voor hierdie stuk, sal jy saam met my in die paradijs wees. In vers 46 sê hy, en omtrent die 9de uur, nou hulle werk van 6 uur af, die oggend is hulle eerste uur, so die 9de uur is omtrent die middag 3 uur, wat dit gebeur het, het die soort grootstem geroep en gesê, Eli, Eli, lama sabachthani, dit beteken, my God, waarom het u my verlaat? En op die oomblik was Jesus Godloos gewees. Die koneksie, God die Vader het sy rug op hom gedraai op die oomblik, dat die sonde en die goed van die wêreld wat op Jesus gerus het, het hy toe hy sy laaste asem uitblaas, toe was Jesus daar met hy verlange na sy Vader toe. En hy was heeltemal absoluut alleenig geweest. Absoluut alleenig geweest. Maar dan sê die Here vir dit wat na dit gebeur het. Jesus is ook vervolg en hy leiding gehad as gevolg van die skare wat om hom was, Matteus 9 vers 19, hy sê, en toe antwoord hy hom en sê, o ongelowige geslag, hoe lang sal ek by jou wees, of by julle wees, hoe lang sal jy julle verdra, bring my toch na hom toe. Dit was die wat dat siek geword het, wat hulle nou nie kon gegloe het, Jesus kan hulle gesond maak nie, en ook as ons kyk na ander stukkies, die disciples het vir hom gesê, maar hoor jy, ons probeer hierdie bose gees uit hierdie man uit dryf, en ons kry dit nie reg nie. Toe sê hoe lang moet ek nog by julle wees? Julle ken my, julle ken die Vader. As ons die stukkies voor dit lees, julle ken my nie, ken die Vader. Hy sê maar hierdie geslag, hierdie ding sal nie, hierdie duivels trek wat hier so is, sal nie uitgaan sonder gebed en vas nie. En hy het nie met homself gepraat oor, hy het met die mens gepraat daaroor. En hy het hulle uit mekaar geslaan, hy het hulle kalbaas daar so die straat rondgejaag. Jesus het, as gevolg van die kerk, het hy gelei. Matteus 12 vers 14, hy sê daarom het die fariseers uitgegaan en saamraad gou teen hom, sodat hulle hom sou kon ombring. Mens, ek gee een versie net op die stelling wat ek maak, op die statement wat ek maak, op die feit wat ek gee. Ek gee maar een versie, miskien twee, maar ons weet die hele woord van God is die evangelies is vol daaroor. As ons gaan kyk in Paulus' briewe, sal ons dit ook sien. Die godsdienstige leiers, die kerk het Jesus gekruisig. Nie die goddelose mense nie, nie die sataniste nie, nie die afgode dienaars nie, die kerk. Die kerk wat veronderstel was om reg te wees en Jesus te kan sien en te kan herken as die Messias wat sou kom. En ek en jy doen precies vandag nog dieselfde. Ons kruisig kinders van die Here, ons medeboeties en sisters. Ons kruisig Jesus weer met die sonde wat ons doen in ons lewens, gewoonte sondes. Ek is daar. Ek is nie heilig nie. Ek maak foute. Ek maak baie. Ek maak seker die meeste van julle. Ek maak foute. Ek raak moeilik. Ek raak mense om ons om. Maak seer. Sê goed wat ons nie veronderstel is om te sê nie. Nie bedoel nie. Na die tyd is die spuit die dit gesê. En as ek staatse goed. Dan kom ons kyk hierso. Jesus Christus se lyding ten tye van sy dood. Jesus was innerlik ontsteld gewees. Kom ons kyk dan, Matteus 26 vers 36 tot 42. Hy sê, toe kom Jesus by die plek, by die naam van Getsemane, en hy sê vir sy disipel, sit hier onder, terwyl ek gaan bid. Nou, die disipels is nou daar gewees, en Jesus het gegaan, en hy het gaan bid, hy sê, my siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier en waak saam met my. Sê vir die disciples, waak daar, waak saam met my, wees wakker, bid saam met my terwyl jy hier so is.
Hy sê die engel verder gegaan en het op sy aangesig geval en gebid. Hy sê, my vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my voorby gaan. Hy sê, nog nie, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. Hy het opgestaan en as die disciples toe gegaan en hy het gesien hulle, hy slaap nog en hy sê vir hulle, hy sê, ek vraag vir julle om saam met my te wees, hy sê, maar julle was dan nie in staat nie om 1 uur saam met my te waak nie. Hy sê, waak en bid, want die versoeking, dat julle nie in versoeking kom nie, want die versoeking is groot ons vrede. Hy sê, die gees is gewillig, maar die vlees is baie swak. En dis waarvan hy nou nog gepraat het, ons in ons vlees is baie swak. Hy het 2 maal gaan bid en hy het gesê, vader, as hierdie beker nie voorbij my voorbij gaan, sonder dat ek het, as hierdie beker nie by my kan voorbij gaan, sonder dat ek dit drink, asseblief, hy sê, maar, laat u wil geskied, en ons weet wat het gebeur, Jesus is op sy aangezicht, en sy sweet op sy aangezicht, het bloed geword, Jesus is verraai, terwijl hulle met, nou na die, Matthias, en dat voor die tyd is al verraai, dat hy vir Judas gesê, moet so lang wikkel, voordat hy na Getsemane toe gegaan het, in 26, Matthias 26, vers 21, 25, hy sê, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai, en allemaal hou my kwaad geword, en sê, nooit, wat sal ek dit doen, naas die manier, sê, hier, ek sal saam met die sterf, ek sal dit doen, ek sal sis maak, en ek sal so maak, en Jesus sê vir hom, hy sê, die een wat sy hand sal met my hier skort op insteek, hy, dit is hy wat my gaan verraai, en hier sag in Judas, ons weet Judas, wat ons op vraag antwoord en sê, is dit miskien ek raak hier, en Jesus antwoord en sê, ja, dit is hy, die mense wat hier naastaan was, en dit is hy lach op het, die een van hulle, en dit is nie net dit, en kom ons kyk, hy is verneder, hy sê die soldaat verder, en Matthäus 27 sê, hy sê, soldaat het van die gouverneur, en Jesus saam met hulle, naar die paleis afgebring, met die leerafdeling, het hulle saam gegaan daar so, hy sê, hulle het sy kleren uitgetrek, hy het sê, hulle het een rooi mantel oor hom gesit, hulle het een kroon gevleg van dorings, en hulle het op sy hoof gesit, mense, dit is amper soos een kameeldoring, dit is nie net die klein doringpies, waarvan ons nou dink soos roosboompies en die klas van hulle, dit was dorings, want hulle het die doringkroon op sy kop gevat, en hulle het die mantel so, en hulle het hom gevat, en hulle het so in sy kop ingedruk, so, nadat hy in die vleis, in die veld, so teens van sy skedel af weggeskram het, soos wat hulle leide binnen in sy kop ingeworstel het, in met kracht en met mag daarin geforceer het. Dit is wat gebeur het daar. As jy nou dink, het is nie erg, en gevat het met een kameeldoring, of selfs met een van hierdie plante wat die antiese plante vooral, hy wat so, as die ding wat so skerp is in die steek toe, dan brand die so vir omtrent vir 7,5 weke en om na die tyd toe, daar so gevoed, dink nou maar net aan, en dan dink jy, die goed word so in jou hoof ingedruk, hulle het op hom gespoeg, hulle het een riet gevat, en hulle het hom nog steeds op sy hoof geslaan, maar die riet, dit was nie een ding, een riekie nie, wat ons met kites gevlieg het, dit was een ding gewees, om dit so'n wandelstok, en hulle het hom gevat, en hulle het hom geslaan, hy is gekruisig, en die scheiding, en ek het nou gelees, so die scheiding van God het hy gelei, hy sê, my God, waarom het u my verlaat, hy was, die scheiding op my oomblik, hy het dit ervaar, dit was Jesus' leiding gewees, mense, en ek sê vir julle, as jy nog nooit in jou leven verlaat en eensam was nie, dan moet dit moet, ek sal ondervind, dat dit die eensamste plek wees, in jou gees en in jou lichaam sal dit wees om sonder die Vader, die Seun en die Heilige Gees te wees op hy oomblik. Sal dit die eensaamste plek in die ewigheid wees, sal daai oomblik wees. En dit is hoe Jesus gevoel het toe hy gesê het, my God, waarom het u my verlaat? Is nou heeltemal en absoluut heeltemal alleen. Nou, hoekom het Jesus dier hierdie goed gegaan? Hoekom is dit gebeur? Kom ons kyk na Lukas 24, vers 26 tot 27. Hy sê, moes die Christus nie hierdie dinge lei en in sy heerlikheid ingaan, dit is vraag. Hy sê, en hy het begin van Moses en al die profete af en hy het uitgeleid al die
in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het. Nou kan ons gaan na die Ou Testament toe gaan en ons gaan die profete gaan deurlees en ons gaan sien daar so dit is hoe daar bepaal is dat Jesus die Messias is wat uit aan al die vereistes en waarvan hom gesê was en geprofeteer is duisende jare voor die tyd is dit presies net so plaasgevind. Dit is hoe dit gebeur het. Voor Jesus was daar mense wat gesê het hulle is die Messias. Na Jesus was daar nog steeds mense wat gesê het hulle is die Messias. En na ons gaan daar heel moontlik as die Here vir toevoeg kom nog mense wees wat sê hulle is die Messias. En as jy gaan Openbaring lees, dan gaan jy sien dit gaan gebeur, want die Satan gaan die laaste wees wat sê hy is die verlosser. En dit is hoe die Jode hom gaan onderskei en sê, maar dit is nie die waarheid. Wat hier so gaan gebeur, en as hy homself gaan openbaar in die tempel nie. Jesus se lyding was sy unieke offer gewees. Hebreërs 7 vers 27, hy sê wat nie elke dag uit sy bloed het gevloei, die stukkie voor het sy bloed het gevloei, hy het sy liggaam het hy vir ons gegee, hy het sy siel het hy vir ons gegee, sy gees is by God, hy sit aan die regterhand van God die Vader, van waar hy sal oordeel. Hy sê wat nie elke dag nodig het, soos die hoofpriester, om eers sy eie sonde offers te bring, en dan vir die van die volk nie. Want dit het hy eenmaal gedoen, toe hy homself opgeoffer het. En hy het homself geoffer. Hy het homself aan die hout laat vastspijker, en laat vastmaak, sodat ek en jy vandag in verwondering kan staan, vir dit wat plaasgevind het, sodat ek en jy die ewige lewe kan beerwe, en dat ons 'n ware en 'n deeglike, 'n absolute verlosser het, waarin ons kan vashou, maar ons fokus word weggetrek deur al die lekker dinge van die wêreld. Hoekom doen ons so? Kom, wie wil een kans gaan? Wie is bang genoeg om een kans? Hoekom doen ons sonde? Omdat ons een sonnige wereld is. Hoekom doen ons sonde? Wie wil een kans gaan? Daar sê jy. Hoekom doen ons sonde? Dit is lekker man. Moet nie my vertel, jy gaat iets doen wat nie lekker is. As jy wil iets doen wat nie lekker is nie, dan is dit een groot straf om dit te gaan doen. Ja. Skoenepolis. Dit is nie lekker. Papierwerk. Nie lekker. Daar baie ander dinge wat ook nie lekker is. Maar daar baie dinge in die wereld wat lekker is. Hy loop op stroopsoep waar hy so jim en gleed gaat. Daar het tyd sy ons leren wat het ek gedoen. Maar hoor as hy weet daar, ons soek ek uit soetheid van my lekkerte, van my sonde, soek ek weer om myself hier binnen te bevredig, om dit te doen. Het sê wat het is, wat nie sal. Dit is eintlik stupid, he. Wat is lekkerder, as om die Here te dien met alles wat binnen ons? Nee, daar is niks lekkerder. Nee, dit is nie die waarheid. Die sonde wat ons doen, is lekkerder as om die Here te dien met alles wat binne ons is. Want ek en jy maak die keuse om dit te doen. En dit is mooi lekker. Onthou, ons het drie vyande. Eerst een is die Satan, nee. Dis die Satan, dan is dit die mense om my, en dan is dit ek. Nee, die so om. Eerste ekke, heel eerste is ekke, want ek kies om sekere dinge te gaan doen. Dan is ek nou kies, ek gaan die sonde hier so doen, en dan kom ek by my chommies aan, dan druk hulle my, of ek sien nou smaart goed op die TV, of ek kyk hier so, of ek sien daar, of dit, nee, dit is net nie die waar, dit is, ek kan dit nie staande breng. Ek gaan maar val hiervoor, ek sal maar weer skie sê na die tyd. Nee man, wat praat jy, kom vat een dopie saam met my.
Ek drink nie, ek is 'n kinder van, ek is 'n kind van die Here. Ja, man, Jesus het ook my gesê, moenie worry nie. Drink hierso. Ja, ek sal maar so 'n bietjie drink. En daar sak jy af in die gat. Eerste is ek, dan is dit die mense om my. Heel laaste is dit die Satan. Hy wil sy demone wat kom met jou kom betaal. Dis die laaste. Die heel laaste. Kom ons kyk hierso die Christelike ervaring van lyding. Gelowiges deel in Jesus Christus se lyding. 2 Korintiërs 1 vers 5 sê vir ons. Hy sê dat soos die lyding van Christus oorvloedig is in ons, so is ons troos ook oorvloedig deur Jesus Christus. Jesus se lyding is ook vir ons 'n voorbeeld vir ons as gelowiges. 1 Petrus 2 vers 21. Hy sê want hiertoe is julle geroep omdat Christus ook vir julle gelei het en julle 'n voorbeeld nagelaat het sodat julle sy voetstappe kan navolg. Wat beteken hy in sy voetstappe kan navolg? Jesus het ons gesê toe hy op aarde was, toe sê hy vir sy disippels, hy sê julle moet nie worry nie, die wêreld sal my haat, maar hy sal julle nie haat nie, haat my. Die Here die wêreld sal my vervolg, maar moenie worry nie, jou vir jou is kind van die Here. En jou as my kind sal die wêreld sal jou nie vervolg nie. Hy sal jou nie vloek nie, nie skel, hy sal jou probeer vermoor nie, niks nie. Dis ons wat hy gesê het. Is dit wat hy sê? Inteendeel. Hy sê, soos die wêreld my vervolg, sal hy jou vervolg. Soos wat die wêreld my lewe soek, sal die wêreld jou lewe soek. Elke mens gaan kom om jou lewe te soek en jou van die pad af te probeer trek. Hoor mooi wat ek nou vir jou sê. Ek sê dit met alle respek. Ek en jy as kinders van die Here is die grootste hoeveelheid van die wat alle kind van die Here afbreek. Wat ek en jy as kinders van God verwag, die wêreld gaan vir ons kom aanval en kom betas. En kom kinders van die Here en dan kom betas in jou en dan slaan die ouwe 1000 maal seer as vir die enige iemand anders te sien kom is. Sy met hierdie lydingstydperk wat Jesus deurgegaan met sy kruisiging wat ons vier vandag. Mense, ons moet onsself ondersoek en ons moet ons weer herroep en recommit op ons verhouding met God. Laat ons nog nader aan hom wees en pas op vir die vyand, want hy kom om te slag, te steel en te verwoes. En as die ding nie reg lyk nie, glo, dan is hy nie reg. As hy nie reg voel nie, glo my, dan is dit nie die regte ding nie. Hou jou oë gefokus op God. Gaan vir die res van hierdie dag, wat geniet dit, gaan in die vrede van die Here. Laat hierdie woord vasgeslaan is, ingegraveer is in ons harte van verstand, dat ons dit sal onthou en dat ons dit sal toepas wat jy nou vir jouself beloof het wat jy hier so gesit het. Ek moet my lewe in orde kry en vra vir mekaar om te help. Ons help mekaar. Maar jy kan vir my help ook. Waar ons het nou achter gekom, die dinge wat nie so lekker nie, wat gaat nou nie so? Dis hulle werk. Ons kan mekaar help. Ons doen baie keer dinge wat ons doen, sommer net ons doen, sonder dat ons besef, eindelijk besef wat ons doen en hoe ons het doen, en daai klas van hulle na die tijd, en hoe is achter oor. Ook ek het nou so daarin gedaan. Vir saggeaarde mense is dit baie maklik. Vir my is dit bitter moeilik. Ek kan baie dinge sê, ek het hier so groot geword, ek is dit en dit en dit en dit en dit, maar ek weet ek sikkel met sekere. Dinge, maar weet ons allemaal sikkel met sekere. Amen.